Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Bestudeer die profesie. Salig is hy wat die woorde van die profesie lees en die wat dit hoor en bewaar wat daarin geskrywe is, want die tyd is naby. Openbaring hoofstuk 1 vers 3. Uit die opkoms en ondergang van nasies, soos duidelik gemaak in die boeke van Daniël en Openbaring, moet ons leer hoe waardeloos blote uiterlike en wêreldse glorie is. Babylon met al sy mag en pragt, die gelyke waarvan ons wêreld nog nooit sedertdien aanskou het nie, mag en pragt wat vir die mense van daardie tyd so stabiel en blywend gelyk het, hoe heeltemal het dit verbygegaan. Soos die blom van die gras het dit vergaan. So het die Medo-Persiese koninkryk en die koninkryke van Griekeland en Rome vergaan. En so vergaan alles wat God nie as fondament het nie. Slegs dit wat verbind is met sy doel en sy karakter uitdruk, kan voortduur. Sy beginsels is die enigste standvastige dinge wat ons wêreld ken. Wanneer die boeke van Daniël en Openbaring beter verstaan word, sal gelowiges 'n heeltemal ander godsdienstige ervaring hê. Hulle sal sulke glimpse van die oop poorte van die hemel kry, dat hart en verstand beïndruk sal wees met die karakter wat almal moet ontwikkel om die seën te verwesenlik wat die beloning van die rein van hart sal wees. Die Here sal almal seën wat nederig en sagmoedig sal soek om te verstaan wat in Openbaring geopenbaar word. Hierdie boek bevat soveel wat groot is met onsterflikheid en vol heerlikheid, dat almal wat dit ernstig lees en ondersoek, die seën ontvang vir diegene wat die woorde van die profesie lees en die wat dit hoor en bewaar wat daarin geskrywe is. Een ding sal beslis verstaan word uit die studie van Openbaring, dat die verband tussen God en sy mense nou en beslis is. Laat ons meer tyd gee aan die studie van die Bybel. Ons verstaan nie die woord soos ons behoort nie. Die boek Openbaring begin met 'n opdrag aan ons om die instruksies wat dit bevat te verstaan. Wanneer ons verstaan wat hierdie boek vir ons beteken, sal daar onder ons 'n groot herlewing gesien word.